Baie goeiemôre broers en susters. Namens die kerkraad, baie hartlike welkom aan almal. Ook nie net aan die bittereinders nie, maar ook vir ons besoekers. Broers en susters, die afkondigings is dat ja, natuurlik ook, ek praat nou met julle wat hier sit, maar ook baie mense op die internet deel met ons in hierdie erediens. Ook aan hulle baie welkom. Onder die diens is die kollekte vir die diakonale kas, by die deure vir die blindes en dowes. Albei hierdie kollektes doen dus baie goeie werk in die Koninkryk van God. Jesus se bediening was nie net 'n bediening van woorde nie, maar ook van dade. En ons het dan so die geleentheid om ook in daardie bediening van Jesus deel te hê. Dan wil die kerkraad net sê, vanaand is hier nie kerk nie, so jylle sal verniet hier opdaag, die ywerig is, maar van volgende sondag af is die eredienste weer die gewone tye, en ons hoop dat ons een vol kerk sal hê. Broers en susters, 2018 lê op sy rug, ons, die thema van ons erediens, is dat, wat maak ons met die jaar? Ja, daar was baie seëninge en baie voorspoed, maar die jaar het ook baie probleme. En ek dink, as ons rondom ons kyk in die wêreld, dan sien ons die probleme word nie minder nie. Elke jaar is daar nuwe uitdagings, nuwe mysteries, nuwe dinge wat ons deur mekaar maak en wat ons nie weet hoe om te hanteer nie. So die tema van die diens is dan eintlik om met hierdie problematiek, wat maak ons met die tyd? Hoe kry ons sin in ons bestaan? Die erediens gaan dan daaroor. Ons begin met Psalm 95 te sing. Nou, dit is 'n belydenis dat God is in beheer. En dit so een voorreg vir ons as Christene, dat ons dit kan glo. Ons sing dan eers Psalm 95, daarvan die vier versies, eerste vier versies, en soos ek al so dikwels vir u gesê het, is nie ek wat kerk hou nie, die dominee hou nie kerk nie, maar ons hou kerk. Dus die toewijdingslied wat gewoonlik die dominee uitspreek, die wotum, dit sing ons. En ons sing dit, nie net die woorde nie, maar met ons harte, waar ons sing dat, soos een wilsbok wat dors na die water, so dors my siel na u, o God. Dit moet uit ons harte kom, nie net die melodie nie, maar ook die inhoud van die woorde. Die Heere antwoord daarop, deur sy seën op julle te lê, en op uit dankbaarheid vir God se seën, bely ons ons geloof, deur saam te sing lied 190, dit is in waarin ons God sy heerskappy bely. Daarna kan hy maar gaan sit. Hierdie hele eerste deel staan ons. Thank you.
Genade en vrede aan julle, van hom wat is en wat was en wat kom, en van die Heilige Gees en van Jesus Christus, die eerste een wat uit die dood opgestaan het, die getrouwe getuie, die koning van die konings van die aarde. Amen. Hierdie lied vertel vir ons dat ons nie aan die toeval oorgelaat is nie. Ons het dit bely. Hoe moet ons leef as ons dit glo? Ek lees uit Psalm 119, die eerste 16 verse. Dit gaan goed met die wat onberispelik lewe, die wat wandel volgens die woord van God. Dit gaan goed met die wat sy verordeninge gehoorsaam, die wat met hulle hele hart sy wil doen en geen onreg pleeg nie, maar in sy weë wandel. U het u beveel gegee, en dit moet ten volle uitgevoer word. Maar as ek toch maar net op 'n vaste koers kan bly en my aan u voorskrifte kon hou, as ek al u gebooie in ag neem, dan sal ek nooit raad op wees nie. Want u bepalings is regverdig, as ek hulle ter harte neem. En dan sal ek u loof met 'n opregte hart. Ek sal my aan u voorskrifte hou, maar moet my toch nooit verlaat nie. Hoe kan 'n jong mens sy pad skoon hou? Hier onthou aan die woord. Ek wil u gehoorsaam wees met my hele hart. Laat my nie afwyk van u gebooie nie. Aan u beloftes hou ek vas. Dit weerhou my van sonde teen u. Aan u kom die lof toe, Here, leer my u voorskrifte.
al uw bepalings, wil ik één voor één opnoem, om volgens uw verordeningen te leven, geef mij meer vreugde als al die rijkdom van die wereld. Uw bevelen blijf altijd bij mij. Ik geef acht op die pad wat u mij aanwijst. Ik verlustig mij in uw voorschriften. Uw woord vergeet ik niet. So dis ons antwoord op ons belydenis. Dit sluit ook aan by die preek. Kom ons antwoord hierop deur Psalm 19 te sing, verse 6 en 7. Daarna bid ons saam. Ja, Heer ons God, U kan diep in ons harte lees. Soms skrik ons self vir wat ons daar sien. U weet alles, Heere, en toch kon ons bely, voor ek kon bid, kon vra, het U U Seun gestuur om my te red. Vader, ons verstaan so baie dinge wat gebeur glad nie. Maar Heere, baie dankie dat ons weet, ons is nie oorgelaat aan een noodlot nie, ook nie aan die gevolge van ons eie dikwels onnozel keuses en dade nie. Maar Heere, U is daar, die herder van wie ons gesing het. Ons dors na U, Heere. Ons het gelees, ek Psalm 119, waar die waarheid en die ware lewe te vind is, gee ons die genade om dit te glo, gehoorsaam te leef aan die ewige waarheid.
Baie dankie Here vir die afgelope week se Kersfeesvierings waar ons kon juig en jubel oor die onverstaanbare geskenk van God wat mens geword het om sondaars te red. En dankie Here dat hy dit so deeglik gedoen het. U doen nie afskeepwerk nie. Wat u doen is volmaak en heilig. Dit is daarom dat ons vandag kan bid en na u toe kan kom. U kan aanspreek as Vader. Want ons glo dat Christus Jesus reggemaak het wat ons verbrou het. En dat hy nou ons voorspraak is. En Here, hy moet het elke dag wees, want elke dag sondig ons nog. Elke dag doen ons dom dinge. Elke dag volg ons maar ons eie kop, of ons volg maar die stroom van die kultuur waarin ons leef. En ons is ongehoorsaam, en dikwijls moedswillig, en dikwijls pleeg ons verraad teenoor ons belydenis. Maar dankie Hemelse Vader van u genade wat groter is as ons swakheid. U plan met ons lewe wat onverwoestbaar uitloop op 'n lewe saam met u. Vader, ons bid vir hierdie wêreld. Ons bid vir ons eie land. Ons bid vir regeerders, leiers, dat hulle sal weet die enigste groot waarheid wat politiek mense moet volg is soek eerst die koninkryk van God en sy gerechtigheid en alle ander dinge sal vir julle bygevoeg word. Laat dit inslaan in die hart van ons president en die leiers van die politieke partye, maar ook in die harte van mense. Sien die kerk, wat in hierdie verwarrende en deur mekaar tye, daar die waarheid moet verkondig en uitleef. Help elkeen van ons, om dit te doen, en nie skaam te wees daarvoor nie, want u het ons gestuur, om die lig vir die wêreld te wees, omdat u die lig in ons harte uitgestort het. Sien ons dan nou, Here, verhoor die gebede van die kinders in nood, aanvaar hulle dank, Here, en laat ons ook in hierdie nuwe jaar groei, dat ons nie net in kennis en jare sal groei nie, maar ook in heiligheid, gehoorsaamheid en diensbaarheid, want dit alles, Here, kom u toe. Amen. Broers en susters, ek het al gesê, ons kyk bietjie terug oor die jaar en vooruit na die toekoms. Wat maak ons van hierdie wêreld en hierdie omstandighede waarin ons leef? Ons begin weer te lees uit Prediker, hoofstuk 3. Elke ding het sy vaste tyd. Elke ding in hierdie wêreld het sy tyd. Daar is 'n tyd om gebore te word en 'n tyd om te sterwe. Daar is 'n tyd om te plant, maar ook 'n tyd om uit te trek. Daar is 'n tyd om 'n lewe te neem, maar ook 'n tyd om 'n lewe te red. Daar is 'n tyd om af te breek en 'n tyd om op te bou. 'N tyd om te huil, maar ook 'n tyd om te lag. 'N tyd om te treur en 'n tyd om van blydskap te dans. 'N tyd om klippe weg te gooi en 'n tyd om hulle bymekaar te maak. 'N tyd om te omhels, maar ook 'n tyd om weg te bly van omhelsing af. 'N Tyd om aan te skaf,
en het tijd om te laat wegraak. Vraag maar voor ons ou mense. Daar is het tijd om te spaar en het tijd om weg te gooi. Het tijd om te skeur en het tijd om toe te werk. Daar is het tijd om stil te bly, maar daar is het tijd wat je moet praat. Daar is het tijd om lief te hê, maar daar is ook het tijd om te haat. Daar is het tijd vir oorlog en het tijd vir vrede. Maar wat kry die mens vir die werk waarmee hy ons so vermoei? Ek het gesien dat God aan die mense taak gegee het om hom mee besig te hou. God het elke ding gemaak dat het pas in 'n bepaalde tyd. Maar hy het ook aan die mense besef gegee van die onbepaalde tyd. Die Afrikaanse vertaling het gesê, hy het die ewigheid in die hart van mense gelê, van die mens gelê. Toch kan die mens die werk van God van begin af tot einde nie begryp nie. Ek het tot die insig gekom dat daar vir 'n mens niks beter is nie as om vrolik te wees en die goeie van die lewe te geniet. Dat die mens kan eet en drink en onder al sy arbeid nog die goeie kan geniet, ook dit is 'n gawe van God. Dan lees ons verder uit hoofstuk 12, die laaste hoofstuk, die slotsom van hierdie hele boek. Ons lees van vers 9 af, Prediker 12 vers 9. Die prediker was nie net 'n man van wysheid nie. In die begin verduidelik hy hoe dat hy hierdie boek skryf om wysheid te probeer bekom. Die prediker was nie net 'n man met wysheid nie. Hy het ook die volk onderrig. Hy het nagedink, nagevors en baie spreuke gemaak. Hy het daarna gestrewe om hom raak uit te druk en die waarheid getrou op te teken. Die woorde van mense met wysheid is so skerp stokke. Versamelde spreuke is so spykers wat ingeslaan is. Hulle is deur een herder gegee. Die belangrikste van alles is, my seun, wees versigtig. Daar kom nie 'n einde aan die skryf van baie boeke nie. Te veel studie oorwys die liggaam. Maar die slotsom van alles wat jy gehoor het is dit. Dien God en gehoorsaam sy gebooie. Dit is wat van die mens gevra word. Hierdie laaste twee verse, die tweede deel van die preek, die eerste deel van die preek gaan oor hoofstuk 3 vers 10 en 11. God het elke ding gemaak dat het pas in bepaalde tyd, maar het ook aan die mense besef gegee van die onbepaalde tyd. Toch kan die mens die werk van God van begin af tot die einde toe nie begryp nie. As daar nou ooit een boek geskryf is wat deur 'n realis geskryf is, dan is dit die Prediker. Hy beskryf hierdie deur mekaar wêreld, hierdie onverstaanbare wêreld, hierdie frustrerende en hierdie onregverdige werklikheid wat ons altyd mee te doen het, beskryf hy volledig. En dan vraag hy, hoe kan ons sin maak van al hierdie chaos wat ons rondom ons waarneem? Kan 'n mens betekenis sien vir jouself of die onversteurbare gang van die tyd? Die ou Moses, hy in sy ou dag, Psalm 90 skryf, dan sê hy, Heere, leer ons toch om ons dae so te tel, dat ons 'n wyse hart mag bekom. Want, een mens soek maar na die wysheid om te verstaan. Dis ook waarmee die prediker worstel, maar hy is nie alleen nie. Hierdie vraagstuk is deur die eeuwe die tema waarmee alle wyses,
alle filosofen, alle gurus, deur die eeuwe worstel. Baie lakonies, sê die prediker, in hoofstuk 12, vers 9, daar kom nie einde aan die skryf van baie boeken nie. Wijse mense, filosofe, skryf, redeneer, daar kom nie einde daaraan nie. Dit is een baie oud traditie, want ons weet ons dat ons hedendaagse manier van dink en so voort is een fundament, is die oude Griekse filosofe. Nog voor die tyd van Socrates en Plato en die ouwens, het die Griekse filosofe geworstel met wat hulle noem die logos. Daarvan kom ons woord logika. Die logos beteken, hulle het een raamwerk gesoek in hulle filosofie, waardoor hulle kan sin maak van die bestaan en die werkelijkheid. Hulle het een sleutel gesoek, wat vir jou perspektief sal gee, dat jy sinvol kan lewe en tevrede en bly. Die logos was dus vir hulle een denkskema, wat een verklaring sou bied vir die teenstrijdighede, die vraagstukke van ons bestaan. Want as mens net kyk na die deur mekaar wêreld, dan is jy geneig om sinies te raak. Jy is geneig om verbitter te raak. Jy word negatief. En jy ontwikkel naderhand die denkwyse van, ach, die bestaan maak nie sin nie. Ek onthou, dit het uitgeloop so 60 jaar terug op 'n filosofie, wat lewensbeskouwing wat genoem was, die existentialisme. En Sartre, een van die ouwens wat het nou baie uitgewerkt het, gesê, om sin te maak van hierdie bestaan, is soos 'n blinde ou, wat 'n kat, 'n swart kat in die donker soek en die kat bestaan nie. Nou, dis dan die toppunt van sinisme. En ons weet ons waarheen het hulle gegaan, waarop het uitgeloop. Maar die prediker in hierdie boek kom tot 'n totaal ander slotsom. 'N slotsom wat uniek is in die wêreldgeskiedenis en in die filosofie van die wêreld. 'N rigtinggewende slotsom. Hy sê, hierdie deur mekaar wêreld bestaan eintlik uit prikkels, skerp stokke en spykers. Nou wil ek na hierdie twee begrippe kyk vandag. Waarom is daar die raaisels van die lewe? Hierdie deur mekaar werklikheid. Hoekom is dit daar? Prediker sê, dit is prikkels. Hier staan dit in die Nuwe Afrikaanse vertaling, skerp stokke, in die Afrikaanse vertaling, prikkels, en in die meeste vertalings is dit in Engels pricks of sharp pointed sticks of soiets. Waarom is daar hierdie probleme, hierdie vraagstukke, hierdie raaisels? Prediker sê, dit is om jou te stimuleer om te dink. Dat jy as mens na antwoorde sal soek. Dat jy sal probeer sin maak vir jou bestaan. Kom ons kyk 'n bietjie hierna ons teksverse. Die woorde van mense met wysheid is so skerp stokke. Versamelde spreuke is so spykers wat ingeslaan is. Hulle is deur een herder gegee. Skerp stokke. In Handelinge 26, waar Paulus sy bekeringsverhaal vertel, sê hy, toe die groot lig kom, hy val van sy perd af, toe kom 'n stem uit die hemel en sê, Paulus, hou op om teen die prikkels te skop. Nou, daardie boodskap is, Paulus, jy maak jouself net seer, om jou te verset, teen daardie
sprikkels. Want, kijk, dit was een lang stok, de scherpunt, waarmee hulle die osse gedryf het. As die os lei is, dan gee hulle hom so 'n bietjie steek met die stok, dan begin hy weer te trek. As hy uit die pad uitgaan, dan gee hulle hom aan hierdie kant een steek, dan kom hy terug in lijn of aan hierdie kant. So, dit was die osdrijver, wat die prikkels gebruik het, om die osse aan te spoor na gesamentlike regte aksie. Nou sê die prediker, hierdie deur mekaar wereld is Godse prikkels, waarmee hy jou steek, om die regte pad te kry, die regte aksie. Wat is die regte aksie wat God wil hê? Ons moet eerlijk kyk na hierdie wereld en sy bestaan. Christene mag nie na hierdie wereld kyk deur 'n rooskleurige bril, waar alles mooi en prachtig en romanties lyk nie. Nee, ons moet na die realiteit, die werkelijkheid kyk, en ons moet antwoorde soek. Wat is die antwoord? Hoe moet ons leef in hierdie werkelijkheid? En dan sê hy, versamelde spreuke is so spykers wat ingeslaan is. Wat doen spykers? Dis daar spykers omtrent uit die mode. Maar toe ek nog jong was, het jy, kom jy op een bouterrein, hier lê een hoop balke, gesaag in verskillende lengtes, en dan kom die timmerman, en hy sit twee so, en hy slaat spykers daarin. Hy sit een hieronder so, hy slaat hulle vast met spykers. Hy sit so, hy slaat hulle vast met spykers, en daar staan die dakka. En die spykers houd by mekaar. Dit bring hulle by mekaar, dat hulle kan sin maak. En die kap is sterk, hy dra vrachtteels wat jy nie kan jou voorstel. Met ander woorde, die spykers bring en hou dinge by mekaar, soos dit hoort, soos die ontwerper dit bedoel het. Dit is die ontwerper se antwoord op 'n probleem. Hoe moet ek 'n kap, 'n dak daarbo hou, en dat hy sterk genoeg sal wees? Die raaiselagtige hoop planke, balke daar, maak met een sin, en spykers hou daar die spul by mekaar. Nou sê die prediker, om antwoorde te soek op die deur mekaar werkelijkheid, dit is typies van die mens, dit is eie aan die mens. Ons wonder, ons dink, ons wil verstaan, ons wil koers hê, anders as die diere. Geen skaap wonder oor hoekom hy bestaan nie. Jy kan maar kyk op 'n skaapplaas. 'N lammetjie kom aan, eerste ding wat hy doen, hy drink. Dan kry hy tande, wat doen hy? Hy vreet. Dan sien jy hierdie skape so op 'n ry, daar op die aangeplante weiding. Wat doen hulle? Gesels hulle? Nee. Dink hulle? Nee. Hulle vreet net. En op 3 maande vreet hy om binnen die slagpale in. So met ander woorde, die diere soek nie antwoorde nie, hulle wil nie sin maak nie, of hulle het nie behoefte daaraan om sin te maak. Aan die ander kant nou weer, om net aan te soek en te twyfel en nooit jou mind op te maak, ek weet nie wat is, tot die regte besluit te kom, dis ook nie 'n deug nie. Die grondlegger van die moderne verligte denkwyse, Descartes, 3 eeuwe terug het gesê, cognito ergo sum, ek dink daarom bestaan ek. Dus, die sin van die bestaan is dat jy dink. Sy ander tydgenoot het daarby uitgekom dat hy sê, Descartes gesê, ek dink daarom bestaan. Sy tydgenoot gesê, die enigste ding waarvan ek seker is, is ek is onseker. Ek twyfel. Nou, so die slim mense worstel met hierdie probleem. Hulle kom op allerhande antwoorde uit. Maar dit, om net te wonder en te soek, en nooit tot 'n slotsom te kom nie, 'n antwoord te kry nie, dis ook nie 'n betekenisvolle lewensdoel nie.
Die prediker sê, die prediker was nie net 'n man met wysheid nie, maar hy het ook die volk onderrig, hy het nagedink, nagevors, baie spreke gemaak. Hy het daarna gestrewe om hom raak uit te druk en die waarheid getrou op te teken. Dus, hy maak nie sommer gevolgtrekking wat in lig gryp nie, hy dink, hy wonder, hy kom tot 'n slotsom op grond van werklikhede. Nou, wat is hierdie raaisels? Hierdie prikkels. Die prediker begin in hoofstuk 1. Alles kom tot niks, sê die prediker. Tot niks. Wat kry die mens vir sy gesoeg in hierdie wêreld? Geslagte kom, geslagte gaan, die wêreld bly altyd dieselfde. Son kom op, die son gaan onder, dan haas hy om weer na waar hy opkom. Die wind waai suid, hy draai noord, waai hierheen en daarheen, dan draai dit maar weer. Al die riviere loop die see in, die see word nooit vol nie. Woorde vervaag met ter tyd, en een mens kry nooit klaar met gepraat nie. Die oog kyk, kry nie klaar met kyk nie, die oor hoor, kry nie klaar met hoor nie. Wat was sal weer wees, wat gebeur het sal weer gebeur, daar is niks niets in die wereld nie. Nee, dit was lang al daar, lang voor ons tyd. Wat verby is, word vergeet, en ook wat later kom, sal vergeet word deur die wat daarna kom. Hier som hy op, hierdie werklikheid, waarmee hy en sy kollegas worstel. Dan bedui hy van sy eie soektocht, in hoofstuk 2. Hy sê, hy vertel nou hier, verskillende dinge wat hy beproef het, ten einde tevredenheid, rus, te kan kry. Hy sê, ek het by myself gedink, dat ek my oorgee aan plesier, dat ek die lewe geniet, maar ook dit het niks opgelever nie. Vandag moes ek uiteindelik sê, dis sinloos, en van plesier, wat bring dit? En toe het hy bietjie alkohol probeer. Ek het gewonder wat sal gebeur as ek my aan wyn oorgee, maar toch nog op soek bly na wysheid. As ek soos 'n dwaas leef, totdat ek vasgestel het wat die beste is, waarmee mens hom sy lewe lank in hierdie wêreld besig kan hou. Ook nie gewerk nie. Toe besluit ek, hy gaan 'n entrepreneur word. Hy sê, ek het groot ondernemings aangepak. Ek het vir my huise gebou en wingerde geplant. Ek het vir my tuine en parke aangelê en allerhande soorte vrugtebome daarin geplant. Ek het vir my damme gemaak om die lappe jong bome mee na te lei. Ek het vir my slawe en slavinne aangeskaf en het hulle kinders gekry wat ook my slawe was. Ek het baie beeste en kleinvee gehad, meer as almal voor my in Jerusalem. Hy was as 'n geslaagde besigheidsman en bestuurder, entrepreneur. Toe dink hy, hy sal seks probeer. Hy sê, ek het vir my sangers en sangeresse gewerf, talle mooi meisies, met wie ek die lewe kon geniet. Sy slotsom is, ek was magtiger en ryker as almal voor my in Jerusalem. My wysheid het my goed te pas gekom. Alles wat ek begeer het, het ek my veroorloof. Geen plesier ontsê nie. Alles waarmee ek my besig hou het, het plesier verskaf. Maar toe ek goed nadink oor alles wat ek gedoen het, en oor alles waarmee ek my met soveel sorg besig hou het, het ek gesien, dat alles niks was, een gejaag na wind, in hierdie wêreld, bevredig niks nie. Tot hier sê ons, prediker, typies mens, typies van denkers, filosofe van daai tyd. Probeer alles, bly ontnugter. Dan in hoofstuk 3 wat ek vir julle gelees het, begin daar ligpuntjies kom, bakentjies. Daar begin spykertjies kom. Kom ons kyk 'n bietjie wat sê hierso. Elke ding het sy tyd.
teenoor sy tydgenote sy antwoorde. Sien ons hier tekens, ligpuntjies van 'n ander perspektief. Ek lees net vir julle twee verse. Vers 10. Ek het gesien dat God aan die mense taak gegee het om hom mee besig te hou. God het elke ding gemaak dat het pas in 'n bepaalde tyd. Ander woorde, daar is toch 'n legkaart waarvan die stukkies in mekaar pas. En die belangrike ding is hier, ek sien dat God aan die mens het elke ding gemaak, dat het pas in 'n bepaalde tyd. Hier kom God in die prentjie. En die God wat die prediker inglo, is totaal anders as die gode van die wêreld. Die gode van die wêreld was maar net supermense. Maar, as ons daar die stories lees, hulle het mekaar beklei, hulle was maar mense met die swakhede wat ons allemaal het. Maar hierdie God, ek het gesien dat God aan die mense taak gegee het om my besig te hou. Jy het dus betekenis vir God, vir die ware God. En daardie taak is om sin te maak van hierdie werklikheid en 'n eerlike antwoord te soek. En dit is dan jou roeping wat jy moet uitleef. Dis die uniekheid van jou as mens. Ek is nie soos 'n skaap nie. God het vir my 'n taak gegee. En dit is nie dat ek moet opeindig in braaivleis nie. So, die God het aan die mense taak gegee. En dan sê hy, in vers 11, maar hy het ook aan die mense besef gegee van die onbepaalde tyd. God het elke ding gemaak dat het inpas in 'n bepaalde tyd. En aan die mens, hy is Heer en Koning, het hy ook iets anders gegee. Dus die prediker bring in die prentjie wat ons tot dusver gesien het en wat hy beskryf het, 'n ander element. Daar is 'n soewereine, ware God wat weet wat hy doen. Teenoor die mens se onmag en sy rebellie en sy opstand teen hierdie God, kom God se antwoord. Jy is in my hande. Ek bepaal. En juist dit is vir die filosowe so onaanvaarbaar, want hulle wil nie hoor daarvan dat jy 'n magtelose mensie is nie. Nee, hulle wil kennis hê, want kennis is mag. Hulle wil verstaan, dan sal hulle in beheer kan wees. Kom ons kyk nou na die antwoorde uit die raaisels, die spykers. Ons het nou baie gepraat oor die prikkels. Hy het ook aan die mens 'n besef gegee van die onbepaalde tyd. Hy het die ewigheid in die hart van die mens gelê. Dit sê die meeste vertalings. Willem de Klerk, een tyd predikant van ons kerk, hy was 'n ouwe boetie, het 'n boek geskryf, Die Vreemde God en Sy Mense. En daarin het hy geskryf, die mens het 'n besef van die nomineuse. Dis die bonatuurlike. Dit wat jy nie met jou verstand kan deurgrond en wat nie onderworpe is aan die norme en die metodes van die wetenskap nie, van die natuurwetenskap nie. Hoekom dit dat jy en ek die ewigheid in ons hart het?
in die skepingsgeschiedenis. Laat ons mense maak na ons beeld, na ons gelijkenis. En laat ons ons verteenwoordigers heers oor die skepping. En dan staan daar, God het die mens gemaakt en hy het die asem van die lewe in die mens geblaas in daar die beeld en hy het die lewende siel geword. Dit is wat jou en my onderskei van die diere. God het die ewigheid in ons hart gelê. Geen dier het 'n klou van die ewigheid nie. Elke mens het. Al stry baie mense hart daarteen. Maar hierdie God, wat die prediker van praat, hy is nie een blote superman nie. Hy is nie een dienaar van die mense nie. Hy sê, ek regeer. Ek is nie daar vir jou nie, jy is daar vir my. Hy is nie een wat gepaai, gelok kan word, gemanipuleer kan word, tot voordeel van sy aanbidders nie, soos die gode van die wêreld. Al die godsdienste gaan daar oor. Hoe kan jy jou God kry om jou te seën, om vir jou voorspoed te gee en jou te bewaar van die moeilikhede van die lewe? Dit is eintlik die daardie houding, is eintlik die beeld van al die verklaring, vir al die frustrasies van die wyses, want hulle wysheid sê, uit die lot van een mens kan sy verhouding of haar verhouding tot God afgeleid word. Maar die werkelijkheid werk nie so nie. Die beste mense het dikwels kom groot ellende oor en die skirke floreer. Dit leid tot die frustrasie van die wyses en uiteindelik hulle cynisme. Die prediker sê, dit werk nie so nie. Die ware God is die gans andere, die ewige, hy is die soevereine, hy is volkome in beheer van tyd, van die geskiedenis van jou en my lewe. Paulus beskryf in die eerste deel van Romeine die hele geheimenis van redding uit genade. En dan sluit hy hoofstuk 11 van Romeine af, waar hy die redding uit genade beskryf het. O diepte van die rykdom en wysheid en kennis van God, hoe ondeurgrondelik is sy oordele, hoe onnaspeurlik sy weë. Wie ken die bedoeling van die Here? Wie gee hom raad? Wie bewys hom 'n guns, sodat hy verplig is om iets terug te doen? Uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge. Aan hom behoort die heerlikheid tot in alle ewigheid. Dit is die ware God. En daarby kom nog dit, die onderskeidende kenmerk van die God van die Bybel is, behalwe dat hy volmaak is in sy kennis en sy mag en alles, is hy ook volmaak in sy heiligheid. Geen een van daardie afgode het die begrip heiligheid geken nie. Hulle het onder mekaar te kere gegaan, net soos die mense wat hulle geskep het, deur wie hulle geskep is. Maar hierdie God, hy sê vir Israel, ek is die heilige, en jy, wees heilig soos ek heilig is. Dit slaat ons voete onder ons uit. Wie kan heilig wees voor hierdie heilige God? Niemand nie. So, laat die Bybel ons nou hier, of die prediker ons nou, bloot met nog een groter probleem. Waar is die spyker, wat hierdie werkelijkheid aan mekaar kan hou? Broers en susters, as die prediker sê, die woorde van die versamelde spreker is so spykers wat ingeslaan is, hulle is deur een herder gegee. Hoekom sê hy dit? Op watter gronde?
net uit geloof in hierdie God. Maar, is het regtig so? Hy glo dit is so. Maar hoe weet ons dit kan so wees? Het moet so wees. Hoe kan ons dit glo? Ek lees vir julle die eerste paar verse van die evangelie volgens Johannes. In die begin was die woord daar, en die woord was by God, en die woord was self God. In Grieks staan daar, in die begin was die logos, en daardie logos was by God, en daardie logos was self God. Alles het deur hom tot stand gekom, sonder hom het niks tot stand gekom nie. En in hom was daar lewe, en die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis kon het nie oorweldig nie. Daar die duisternis van die probleem van ons bestaan, van ons ewigheid en ons onheiligheid en al so aan. Dan skryf hy verder, Johannes, maar hy het na die wereld gekom, sy eiendom gekom, toch het sy mense hom nie aangeneem nie. Maar aan almal wat hom aangeneem het, die wat aan hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word. Wat sê Johannes hier? Hy sê die spyker is Jesus Christus. Dis wat alles aan mekaar hou. Ons lees daarvan ook in Kolossense, hoofstuk 1. Daar staan, Kolossense 1, vers 19 en 20, God het besluit om met sy volle wese in Christus te woon, en om deur hom alles met homself te versoen. Deur die bloed van sy seun aan die kruis, het hy die vrede herstel, deur hom het hy alles op die aarde en in die hemel met homself versoen. En die eentje verder, sê, skryf Paulus, vers 26, dit is die geheimenis, wat eeuwe en geslagte lang verborge was, maar wat nou geopenbaar is aan die mense wat aan hom behoort. God het besluit om aan hulle bekend te maak, hoe seënryk en heerlik hierdie geheimenis vir die nasies is. Die inhoud daarvan is, Christus is in julle, hy is julle hoop op die heerlikheid. So wat sê Paulus? Hy sê die hele wêreldgeskiedenis word ingedeel in twee tydperke, voor Christus, na Christus. Die hele geskiedenis voor Christus is deur God so bestuur dat, soos in Galasiërs 4 vers 4 staan, in die volheid van die tyd is Christus gebore uit 'n vrou. Op die regte tyd, toe die wêreld moeg en radeloos was, uitgeput oor die tyd wat nie sin maak nie, ondanks die filosowe en die boekmakers. En die hele geskiedenis na Christus, onthou nou, hy is die spyker, wat alles by mekaar hou, na Christus gaan om sy koninkryk wat besig is om vol te word en af te speel na sy wederkomst toe. En die geskiedenis wat ons nou elke dag beleef, is nog altyd onder beheer en bestuur van God. En hy vra nie ons toestemming om dit te bestuur nie. Hy weet wat hy doen. Die van julle wat Hollands nog ken, Berkhof het 'n boek geskryf so 60 jaar terug, Christus, de zin der geschiedenis. As julle ooit daai boek kan lees, sal hierdie ding wat ek nou vertel, vir julle sin maak. Wat sê die prediker? Hy sê, ons sal praat oor die prikkels en die spykers. Die draaie en die mysteries van die hele geskiedenis en die tyd word verstaanbaar en uitstaanbaar alleen as ons
glo en aanvaar dat God in beheer is van die geschiedenis, ook joune en myne. En hy bestuur dit na sy doel toe. Hy wil jou en my laat deel in sy ewige heerlikheid. Elkeen wat in Jesus Christus glo. Daarom is die slotsom van die prediker. Die slotsom van alles wat jy gehoor het is dit. Dien God en gehoorsaam sy gebooie. En die ou Afrikaanse vertaling het gestaan, vrees God. Die meeste vertaling sê ook, fear God. Maar dit is nie dat ons bang is vir hom nie. Angstig oor God nie. Dit is nie bang wees nie, maar is om vervuld te wees met een heilige eerbied en een verwondering oor hierdie God. En dan, as jy dit besef, dan leef jy in pas met sy gebooie, soos ons gelees in Psalm 119. My seun, dien God. Het ontzag vir hom en gehoorsaam sy gebooie. Dis die doel van jou lewe. Luister en doen wat God sê. Dit gee betekenis en koers aan ons lewens. En daarom kan ons werklik doelgerig met vreugde leef. Ek weet waar jy op pad is. En die raaisels laat hulle aan God oor. Amen. Broers en susters, kom ons sing. Antwoord hierop. Skrifberuiming 1-1 vers 5 tot 7, daarna bid ons saam.
baie dankie Here dat ons dit van harte kan sing. Dat ons kan uitsien na die dag wanneer die raaisels opgeklaar sal word of nie meer sal saak maak nie. Ons sal net weet die werklikheid van ons God en Vader, die Almagtige, wat in beheer is en was en wat ons gelei het na sy heerlikheid. Help ons om in hierdie deurmekaar wêreld daar die lig uit te dra. Het is so moeilik, Here, om soms stand te hou, staande te bly, teen die werklikheid, wat ons van alle kante af slaan en rondpluk, en dan wonder ons, is daar een God wat in beheer is? Ons weet, Here, U ken ook hierdie swakheid van ons, en dankie, dat U vir ons spykers gegee het, die spyker, wat alles aan mekaar hou. Amen. Die liedegawe word nou opgeneem, broers en susters. Ons sluit af op 'n hoë noot, 'n lofsang aan ons God, Dominee Johannes Bingel se bereiming van die laaste twee verse van die boek van Judas.
Die Heere sal julle seën en beskerm. Die Heere sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Heere sal julle gebede verhoor en julle sy vrede gee. Amen.